Dis OMC Habesari op Mielie FM, kos vir jou ore. Ons is lewendig al hier van die Langeroeven Park Mark af. En as jy vanoggend opgestaan het en van plan is om te gaan hare sny en jy wil nie baie rondry en gaan soek nie, kom Langehoven Park Mark toe. Die Mans Haarsalon op wiele is hier en ek sê baie goeiemôre vir Vilandri van die Mans Haarsalon op wiele. Hoe gaan dit vanmôre? Goed, dankie, met jou. Ag nee, wat, dit help nie ons klaar nie, help nie ons klaar nie. Hoe ondervind jy die Langehoven Park Mark so ver vanoggend? Ag, dis baie lekker. Die mense is vrolik en ons is hier om hare te sny en 'n japtrap baie vinnig. Sê vir my, wat se dienste bied julle alles? Ons bied van kinders na ou mense, na punte sny en hierdie funky spiky cuts van die vrouens. En ja, ons doen baarde ook en elke sny is maar 10 of 15 minute. So dis lekker vinnig. En sê vir my, julle doen ook, ons het nou so 'n bietjie gesit en praat. Julle is nie net hier by die Langehoven Park Mark nie, julle is oral in Bloemfontein. Ja, ons het 'n tak in Kerilaan wat ons hooftak is en dan het ons 'n tak in Selwyn Center en in Preller Walk. En julle doen ook baie gemeenskapswerk, het ek nou gehoor, spesiaal by die ouerhuise. Yes, ja, ons het die waantjie nou op wiele wat ons dan mee Grey toe gaan. En dan gaan ons ook na my ouerhuise toe en so aan vir liefdadigheid, want ons weet ook baie mense kan nie meer loop nie en is in rolstoele. Ons waantjie is heeltemal ingerig dat hulle met die rolstoel op kan gaan en weer veilig af ook. So as jy nog nie 'n plek gekry het om hare te sny nie, meneer, kom maak 'n draai by die Langehoven Park Mark. Vra vir Vilandri hier so by die haarsalon op Mans Haarsalon op wiele. En ek kan sommer hare sny en terwyl jy hier rondloop, sommer vir jou iets skryf vir ontbyt hier by die Langehoven Park. Vilandri, ek sê vir jou baie dankie en julle moet 'n fantastiese Saterdag verder hê.